Hulle is 7 konings. Hoeveel konings? 7. 5 was, 1 is, en die ander nog nie gekom nie. Wanneer was dit? Toe die verborgde inligting oopgemaak was. Dit het ek nog nie met die behandel nie, dis die langste profesie in die Bybel, 2300 aanders en morgens, sê Daniël 8 vers 14, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Dan sê vers 26, die gesig van hierdie aanders en morgens, wat die aanders en morgens, die 2300 aanders en morgens, dis waarheid. Jy hou dit geheim, dis vir die tyd van die einde, dan moet dit eers verstaan word. Die onderwerp wat ons nie met die behandel nie, maar dis toe dit oopgegaan het, die einde van die 2300 jaar profesie, waar het die Here vir ons begin toe hy Babylon begin ontleed het. Sy eerste profesie uit die boek Daniël, waar het hy vir ons gaan begin? Wat was ons eerste studie wat ons gedoen het? Die beeld van Daniël 2. Wat het hy van Nebukadneser gesê? U is die hoof van goud. Waar het dit begin? By Babylon. Die eerste is Babylon. Dis waar en dit is 'n lesing wat ons binnekort vir u gaan doen, en ons het dit met Openbaring 11 al begin. Waar het Babylon begin? Al in Genesis 10, dis wat die vorige lesing gedoen het. Babylon, toe was dit oorgeneem na Mithras, daar was Tammuz se naam was Mithras daar, Mithras, die songod, die sonaanbidding, toe dit oorgegaan na die Christelike era. Maar dit was Babylon, die eerste een, Mede en Perse, die tweede deel van dit, toe die Griekse aanbidding, toe die Romeinse era, en dan kom ons by die 5de een, toe Konstantin by die slag van Malvenbrug sy bekering ondergaan, vir politieke redes, toe het die heidendom en Christendom hande gevat. Die Roomse aanbidding, die Romeinse sonaanbidding, en die Christelike geloof. Onthou jy vir Pergamus en Thyatira, daardie eras wat ons met die behandel het die Roomse geloof en die Christelike geloof saamgesmeld. Heidendom het die kerk binnengekom, en jy gaan sien, dis die ergste era ooit in die geskiedenis. Wat ek met vir u wou doen by die bord was, dat jy moet besef, waar het die Here vir ons begin? By Babylon. Die eerste is dan Babylon, Mede en Perse, die Grieke, toe die Romeine, en dan die ergste een in die geskiedenis was, toe die heidense godsdiens en sy aanslag op die Christelike geloof gemaak het, die deure oopgemaak was, en Openbaring 11 se verhaal, toe heidendom die kerk binne gestroop het. Moet jy die stad nou oordeel nie, want dis aan die heidene gegee, hulle sou die heilige stad vir 42 maande lank vertrap. Dit was ons vorige lesing, ons hoofonderwerp. Goed, hulle is 7, dit was die 5 wat nou was. Ja, toe die pausdom deur die donker eeue al hierdie dwaal die kerk binne gebring het. Die wêreld dronk gemaak het met dwaalleer, was die verborgde inligting nog gesluit. Die wêreld het nie geweet nie. En u en ek gaan môre aan die antwoord kry. Waarom het God hierdie dinge vir ons verborge gehou? Hoekom het ons dit nie vooruit geweet? Hoekom hoor ons nou eers? Hoekom wil God die verborgde inligting nou eers oopmaak? Daarom wil ek vir u, het ek hierdie blokkie vir u bygesit. U moet besef, toe die voortrekkers, u en ek se voorsate, met hulle ossewaantjies hierdie land mak gemaak het, toe hulle 16 Desember vir die God van die hemel vra, wees by ons, was die verborgde inligting nog gesluit, het hulle geweet van al die dinge? Nee. Kan hulle skuldig gehou word daarvoor? Nee. Onwetend sondig? Jy moet bietjie daar wie was wel by Bloedrivier se monument, daar die eysterwaans wat vandag daar staan. Het jy al daardie plae daar in die binneste plek gaan lees? Jy moet hom eendag gaan doen, wat hulle skryf daar van die Sabbat. Maar al wat ek vir jy wil hê is toe, ons vaders en moeders, God het die verborgde inligting eers toegehou. Môre aand gaan jy uitvind, hoekom het God dit toegehou? 'n baie goeie doel, vir 'n baie goeie rede. 5 het geval. Wat is die 6de era? Op die stadium toe die verborgde inligting oopgemaak was, net na die 1260 jaar toe die paus sy dodelike wond gekry het, was dit die 6de era. Onthou, katholicisme was opgevolg deur protestantisme. Ja, daar was mense, godskinders, soos 'n Martin Luther, soos 'n Johannes Calvin, Wycliffe, Huss,
as wat op die brandstapel gesterf het. Mense wat die Bybel, die woord van God begin studeer het en gesê het, maar die kerk dwaal. Luther skryf oor en oor, die paus is die antichrist, die paus is die antichrist. Johannes Hus sterf juis op die brandstapel, omdat hy sê, die paus is die antichrist. Maar ongelukkig die protestante het dit vir ons ons is almal protestante, waar hulle uit die juk, die Romeinse juk afgegooi het. Maar dit was nie 'n volkome terugkeer nie, want die Bybel was nog nie, die verborgde inligting was nog nie oop nie. Daarom sê Openbaring 13 vers 1 en 2 van hierdie eras, skryf aan die gemeente van Sardis, ek ken jou werke, dat jy die naam het, dat jy leef, maar jy is nog dood. Wees wakker, want ek het jou werke nie volkome gevind nie. Dis nie so lekker een vir ons nie, maar so kom ons begin weer. Het begin by Babylon, toe die Mede en Perse, toe die Grieke, toe die Romeine, toe word die heidense godsdienst 'n sogenaamde Christelike godsdienst. Dis die 5de eeu, Katholisisme, die moeder van die hoere, van die gruwels van die aarde, toe dit saamgekom het. Daarna kom protestantisme, en nou kom ons by die 7de era, wat ons volgende woensdag dan doen, is die lamagtige dier. Die moeilikste lesing wat ek moet oordra, is die lamagtige dier. Die vers 11, 13:11 sê, hy lyk soos 'n lam, maar hy is die draak. Wie is 'n lam? Jesus Christus. Hy lyk soos 'n lam. Daarom sê, luister baie mooi wat sê vers 11. Onthou, voor ek vers 11 lees, iemand onthou, dis net 7 konings. Daar gaan nou van 'n 8ste gepraat word, maar hy's nie regtig die 8ste nie. Luister mooi wat daar staan. Die dier wat was en nie is nie. Daai wat bestaan het, toe 'n dodelike wond gekry het nou weer herstel. Hy bestaan vandag weer. Die dier wat was en nie is nie, is self die wat? Die 8ste. Maar daar is nie 'n 8ste nie, die Bybel het gesê, hoeveel is daar? Net 7. Maar dis hierdie mag, wat toe bestaan het, toe het Katholisisme weggeneem, en toe sê die Bybel, maar haar dodelike wond sou herstel. Sy gaan saam, met wat u volgende dinsdag gaan studeer, die lamagtige dier, sy gaan saam, gaan hierdie twee magte, Openbaring 13 vers 1 tot 10, die pausdom, en 13 vers 11 tot 18, die lamagtige dier gaan saam hande vat, en hulle gaan die 7 laaste plae, en Armageddon, wat ons nog gaan doen, gaan u baie mooi verstaan. Die dier wat was en nie is nie, selfs die 8ste, hy behoort by die 7, hy is nie 'n 8ste nie, maar omdat hy dood was, hy lewe nou weer, hy kom bestaan hier in die einde, amper is 'n 8ste, maar o nee, hy was die 5ste. Die dier wat was en nie is nie, selfs die 8ste, hy behoort by die 7, hy gaan na die verderf. Ons laaste transparant wat ek vir u oplaas. Openbaring 18 vertel, onthou die 5de plaag gaan op die stad op 7 heuwels val. En daarom sê die Here vir u 'n groot oproep, een van die grootste oproepe in die Bybel. Openbaring 13, 18 vers 4, ek het 'n ander stem uit die hemel vir my hoor sê. Ek wil graag voor ek die teks lees, die woorde wat 7 maal in die boek Openbaring gebruik word, vanaand vir u sê, voor u daardie vers lees. Wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. En ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit daar uit my volk. Wie se volk is nog vasgevang in dwaalleer? Deur u en ek is dierbare, u en ek is soekers na die Here. Die Here sê, kom uit daar uit my volk, kom uit julle wat sal hoor as julle sien. Kom uit daar uit my volk, sodat julle nie gemeenskap met daar sondes mag hê, en dat die 7 laaste plae ook op u gaan val nie. Donderdag aand, wanneer ons die merkteken van die dier doen, gaan u sien, die plaag gaan net val op hulle wat die merkteken van die dier het. Ons eindig dan met die groot vers. Ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit daar uit my kinders, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê, drink uit hierdie goue beker nie, en dat die plaag ook nie op julle sal val. Maar God baie naby aan ons kom. Kom uit daar uit my volk. Dit is 'n groot oproep van die boek Openbaring, 'n oproep van Jesus Christus. Kom uit Babylon uit.